Hallo, ek is Elaine Kriege, nuusredakteur van Marula Media. Hier is 'n paar van die stories waarna jy die naweek kan uitsien. Charles Kleinhaus en sy gesin was deel van die eerste groep Afrikaner vlugtelinge wat in Mei in die VSA hervestig is. Hulle het intussen 'n nuwe tuiste op 'n plaas in Suid-Dakota gekry. Marula Media het by hom ingeloer om te hoor hoe hulle hier aanpas. Kinderstrand se geskiedkundige gebou in Glenmore in KwaZulu-Natal is te koop. Die eiendom het 'n merkwaardige rol in die Afrikaners se geskiedenis gespeel, onder meer deur behoeftige kinders toegang tot gehalte onderwys te gee. Die direkteure van Kinderstrand wil die goeie werk met die verkoop van die eiendom voortsit deur 'n opwindende nuwe projek vir die bevordering van Afrikaanse onderwys te steun. Lees Sondag meer hieroor op Marula Media. 20 jaar na die opspraakwekkende moord op die Matie-student Inge Lotz, is daar 'n hernieude beroep gedoen op die nasionale vervolgingsgesag om die saak te heropen. Die NVG sê hulle wag vir die polisie om met verdere bewyse vorendag te kom. Maar 'n oud speurder vooraan, hy het deurslaggewende bewyse wat die moord kan help oplos, reeds aan die polisie oorhandig. Marula Media het meer hieroor gaan uitvind. Om as 'n finalejaar drama student in twee van die grootste Afrikaanse TV-reekse op die kassie te verskyn, is beslis iets om oor breë bors te wees. Die beskeie 20-jarige Heinrich Wenzel, tans 'n student aan die Universiteit Stellenbosch, lag egter net skaam wanneer hy oor die merkwaardige prestasie uitgevra word. Hy het onlangs die rol van die jong Hans Tron in die trefferreeks Niggies vertolk en is nou te sien as die seun van Rolanda Maree se karakter in Die Nuusmakers. Marula Media het met die plattelandse pluggie van Bonnievale oor sy indrukwekkende loopbaan en toekomsdrome gesels. Ter viering van Afrikaans se 100ste bestaanjaar as amptelike landstaal, het die oud onderwyser en taalkundige Ronel van Oort 'n boek gepubliseer wat die geskiedenis van die taal op 'n prettige en verteerbare manier weergee. Kwaai Lappies, 'n storie oor Afrikaans se kom vandaan, is veral op jong mense gemik wat meer oor die ontstaan van Afrikaans wil weet. Christa Steyn Bezuidenhout het met die skrywer gesels. Ondanks persoonlike uitdagings, gebrokenheid en 'n teer hart wat sukkel om aldag te verstaan waarom sekere dinge gebeur, is daar een ding waaraan Fransja Boys vasklou: die Here se teenwoordigheid en liefde. Mizaan van Wyk het met Fransja gesels oor sy seentjie se onlangse gesondheidsuitdagings, asook sy jongste enkelsnit wat uitgereik is ten bate van gospelsanger Leon Fourie se stryd met prostaatkanker. 'n Vyfde Olimpiese spele wink vir die Suid-Afrikaanse spiesgooi koningin, Sonet Viljoen-Louw, die keer as 'n Protea cricketspeler. Viljoen-Louw is vir 5 maande by Upminster Cricket Club in Londen gekontrakteer, waar sy die afgelope naweek geskiedenis in die Europese kampioenskapreeks gemaak het deur die vinnigste 100-tal in T10 cricket op te stel. Dis 'n nuwe wêreldrekord. Sy het die afgelope week vanuit Londen met Marula Media gesels oor waarom sy deesdae cricket bo spiesgooi verkies. Lees dit alles en nog meer die naweek net hier op marulamedia.co.za.